Ek kan maar bang wees as jy gearresteer word en ons het iemand wat ons gaan help daarmee Elsa. Dis reg, ja, ons gesels vanoggend oor strafreg in Suid-Afrika en ons verwelkom vir Petronel Kreer, kandidaat prokureur van Hewent & Hewent. Welkom terug. Baie baie dankie lekker om hier te wees. Ek gaan met die deur in die huis val, wat is die strafproses en hoekom is dit belangrik? Jong, se strafproses is eintlik maar net al die reëls en die regulasies wat in spel kom wanneer jy aangekla word vir 'n misdaad of verdink word van 'n misdaad. Mm. En mense dink dis belangrik en dis daai tradisionele geval wat mense sê ja, dis om die skuldigde te beskerm. Maar dis eintlik nie die geval nie. Ek sou sê dis omtrent drie partye wat betrokke is en almal word beskerm met strafprosesreg. Mm. So die eerste is die beskuldigde. So ons raaf aan of dit dink ons is dit demokratiese samelewing. So die eerste ding waarop dit gebaseer is, is dat selfs al is iemand skuldig, glo ons hulle met men, menswaardigheid hanteer word. Mm. Die tweede ding is natuurlik hierdie skuldige persoon is moontlik onskuldig. En nou sit hierdie persoon in die tronk. En ons het dit baie in Amerika gesien nou, met die DNA-projek wat hulle mense gehad het wat van moord aangekla mm. is en aan later dan kom hulle met moderne tegnologie in mm -hmm. en hulle kan bewys dat hierdie arme persoon nog te heeltyd onskuldig is. So ons het 'n stel reëls om te kyk dat ons soveel as moontlik hierdie kan uitskakel. Mm -hmm. En die derde ding is ons wil hê skuldige mense moet proporsioneel gestraf word. As jy al 160 ry op die pad moet jy nie 20 jaar tronk toe gaan en in die tronk sit saam so met moordenaars en verkragters nie. Mm. En dan natuurlik en dis wat mense altyd vergeet, dis daar om die publiek te beskerm. As jou dogter in die aand teruggryf van 'n partytjie en daar's 'n polisieman wat wil kyk of mense dwelms het, wil jy nie hy moet vir haar vra om ontklee mm -hmm. sodat hy kan seker maak sy het nêrens dwelms op haar liggaam nie. Mm. Mm. So die strafprosesreg is nogal daarso om 'n klomp elemente van die samelewing te beskerm insluitend in die staat. Ek dink dit is 'n goeie punt wat jy maak want ons almal onthou dalk soveel misdaad in die land is. Ehm um, gebeur dit dat dat die oomliks jy net dink iemand is skuldig. Ons wil hulle net drang. Ons wil hulle doodmaak. Ons wil hulle toesluit vir ewig. Maar tot jy sê gebeur dit met jou kind net wat aan die aand miskien selfs net 'n glasie wyn te veel gedrink het. Natuurlijk. En dan draai jy hele storie om dat jy sê maak asseblief net seker jy lê doen al reg. So ek dink dis 'n goeie balans Um, omdat ons so kwaad is maar net om te besef maar dis hoekom die die daai wettera is. Ja en ek ek dink ons vergeet partykeer. Ek seker elke persoon as hulle terugkyk in hulle lewe het iewers al is dit het op 'n rarige klein aspek al die wet iewers gebreek. Oh, ja. mm -hmm. En dan moet mense seker maak, my is my regte beskerm, is hierdie prosedureel regverdig en ook vir die polisie. Die polisie moet weet wat hulle kan en nie kan doen nie. Dit help hulle ook. Sê vir my, wat is van die belangrikste wetgewing wat strafreg betref? Nou ah, ons wetgewers is gelukkig nie baie uniek en kreatief as dit kom by name nie. Mm. So jou strafprosedure wet ja. is jou groot een en dit sal al die standaard reëls en regulasies uiteensit. En dan 'n um, 'n klassieke een natuurlik is die grondwet. Nou ons hou daarvan al om altyd te sê die grondwet is belangrik, maar op hierdie spesifieke aspek is die grondwet eintlik baie konkreet belangrik. Die grondwet het 'n hele artikel wat baie praktiese goed uiteensait van as jy gearresteer word, wat gedoen kan en nie kan word nie en baie basiese dingetjies soos sê wat die polisie vir jou moet sê, wat die polisie nie mag doen nie, hoeveel ure jy het voordat jy voor 'n regter moet verskyn. So dis een van die hmm. min kere wat die grondwet nie soveel 'n waardedokument is as 'n baie voorskriftelike dokumentie. Hmm. En dan jy die wet op kinderberegting en dis vir mense onder 18 of partykeer grensgevalle 1920 as iemand nie emosioneel volwasse is nie. En dit stel addisionele reëls in om kinders te beskerm en seker te maak dat se samelewing probeer ons eerder te rehabiliteer as om te straf. En dan som ons sien meeste jurisdiksies in Suid-Afrika se nie 'n uitsondering nie. Het spesiale wetgewing vir goed soos doualems en georganiseerde misdaad en uh douane om seker te maak dat daar nie onwettige middele in die land ingebring word nie. En dis 'n spesialistveld, so ons het spesiale wetgewing vir dit. Mm. Wat is mensreyers en hoekom is dit belangrik? Jong mensrey is nie eintlik iets wat ons so gereeld in Suid-Afrika gebruik nie. Um dis van toepassing mm. dat ehm um, die die woord wat ons meer hiersou sal gebruik is dolus. So 'n wet of 'n ekskuus 'n misdaad eerder het elemente wat die staat moet bewys voordat jy skuldig bevind kan word en mens rea verwys na 'n skuldige verstandstoestand. Hmm. So dit was baie populêr tyd die askirpistories. Dit is hoekom ons daai nou naam geleer het, dolus. Hmm. Jy weet skielik almal <laughs> gebruik hoe dolus? Ja, almal <laughs> weet wat dolus eventualis ja. beteken, pawe yeah. mense sal sê die regter maar. Ehm <laughs> <laughs> um, so jy het twee kampe omtrent wat jy sal so jou menseryese so opdeel en dis nalatigheid. En um jong, dis 'n klassieke geval wat jy in die verkeer sit en jy is op jou foon en jy ry aan die persoon voor jou in. Jy's nalatig. Mm. Ongelukkig gebeur dit ook dat jy per ongeluk iemand kan doodry en dis natuurlik strafbaar. En dan jy um intent of dolus mm. en dit kan verskillende vorme hê. So jy kan direkte dolus hê. Jy stap in, ek skiet iemand. Mm. Mm en die rakte doles wat ons baie in Suid-Afrika sien, skwaat vir die staat, ek brand hospitaal af. Dis nie die doel nie, maar jy weet daar's mense daar binne wat nie kan uitkom nie. Dit gaan gebeur, jy's okay met dit. En as jy doles eventuales, sin om nou die Oscar Pistorius voorbeeld te gebruik. Jy doen niks, jy weet daar's 'n kans dat iemand gaan doodgaan, maar jy vrede sal wag jouself met dit. En jy sê, weet jy wat? Haar nog steeds voortgaan met die daad. Dis die eerste keer dit my sin maak op daai manier. <laughs> ons gaan sport gesels dat ook met strafregg te doen het want ons wil almal graag hê die cheetahs in die bulle moet neigtenes geneem word. Maar blik skakel of jy sport net hiernou. Ja, ons gaan voort met ons gesprek oor strafregg in Suid-Afrika met Petronel Kreer, kandidaat prokureur van Hewent & Hewent. Petronel, wanneer moet ek 'n strafregg prokureer raadpleeg? Jong, dis een van die goeters wat ehm um, mense heeltemal te laat inbring is om 'n prokureur op ehm um, daai speed dial te hê. Ek sou eintlik sê en dis nou van ervaring wat ons sien hoe vinnig situasies kan ontvou, dat jou jou beste plan van aksie is om vandag seker te maak dat jy jy hoef nie nou twee dae strafreg prokureer te hê nie, maar dat jy toegang het tot 'n betroubare professionele persoon in die regswêreld wat vir jou kan verwys na 'n prokureer toe wat jou in 'n spesifieke situasie kan help. So as jy by 'n besigheid is en jy het kommersiële prokureers, maak seker jy het iemand se nommer daarso. En vind uit of hulle in Gauteng nog praktiseer. Maak seker dat ten alle tye as jy 12 uur die aand wakker word, iemand het by jou huis ingebreek, daar is 'n geskittery en jy moet nou 'n prokureer in die hande kry, dat jy onmiddellik iemand kan skakel wat 'n professionele plig gaan hê om seker te maak dat jy in kontak gesit kan word met 'n prokureur. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Mm. Al die situasies wat ons sien in die praktyk, veral wat mense dink slegderinge gebeur, nie mm. met jou nie, is 'n um, middel iets wat in die middag van die aand gebeur op die oomlik. Die voorbeeld vroeër van jy sit in die verkeer, jy ry dalk iemand per ongeluk raak. Mm. En dis 'n situasie wat ek al in my persoonlike lewe met 'n vriend ervaar het dan op daardie oomblik die eerste ding wat jy doen is jy skakel die polisie die tweede ding wat jy doen is jy skakel jou prokureur en die derde ding wat jy doen is jy maak jou mond toe totdat iemand vir jou kan begin raad gee oor mm. hoe om die situasie te hanteer mm. so as jy nie vandag iemand het wat jy kan kontak nie, moet jy vandag 'n plan maak om so 'n persoon op jou selfoon te kry. Mm. Het jy vir ons so 'n persoon wat ons na die tyd net 'n nommer by jou kan kry? Ek ek het natuurlik baie betroubare persone okay. by ons firma vir julle. OK, <laughs> ek gaan definitief baie nommers kry. Elsa aan. <laughs> Metal, ons het nou onlangs gesien met die Henry van Bradda saak wat tans aan die gang is, daar word beweer dat sy regte nie aan hom voorgeles is nie. Maar waar die polisie nou nie my regte aan my voorgeles het nie, kan my saak uitgegooi word op 100%. So daar sal verskeie verskeie reaksies wees afhangend van hoe die polisie die situasie hanteer het. So natuurlik nou as die polisie nie presies gaan die rympie wat in die grondwet uiteengesit is vir jou voorlees nie, gaan dit nie beteken jou saak word noodwendig uitgegooi nie. Maar byvoorbeeld, een van jou prosedurele regte is jy moet binne 48 uur voor 'n landros of 'n regter gebring word om te hoor Wanneer jy aangekla word en daar daar kans is kanses dat 'n borg aansoek gehoor kan word. As dit nie gebeur nie, dan kan jy deur 'n HABS korpus aksie, dis 'n baie fancy woord het om te sê, maak my vry in Latijn, kan jy dan uit die polisie amstasie um, of uit 'n hegtennis uitgeneem word en dan as jy weer vry en dan moet die polisie van vooraf stappe neem om jou weer in hegtennis te bring. Mm. As jy nou hier so aan Henry van Breda As jy in 'n toestand van hegtenis geneem word en die polisie gooi jou in 'n donker sel en hulle sê niks vir jou nie en jy voel bedreig en ewe skielik begin jy alleande verklaringste maak en herkennings, staar so er 'n baie groot kans dat 'n regterhof of 'n landros gaan sê hierdie is vrugte van 'n giftige boom. Met alle woorde hierdie is getuienis wat onwettig verkry is en dit kan nie gebruik word nie. Ehm mm. sure. um, daar het jy die woord gebruik uit in hegtenis sien so, jy uithegtenis genie word inhegtenis en in uitinhegtenis dit is belangrik En ons gaan voort met ons gesprek met Petronel Kroeer kandidaat prokureur van Hewent en Hewent oor strafregg in Suid-Afrika. Petronel mag die polisie mynegtenis neem sonder 'n lasbrief. Ja, die polisie mag baie mense dink hulle kan nie en oor die ja. algemeen kan hulle nie net by jou huis opdaag en sê ek dink jy het bedrog gepleeg nie, maar um, Baie praktiese situasies wat mense sal verwag die polisie iemand in hegtenis neem is as die polisie sien 'n misdaad gebeur. As die polisie sien wie iemand besig is om 'n inbraak te pleeg, dan mag hulle natuurlik die persoon in hegtenis neem. So as jy op heterdaad betrap word. Mm. Ook as daar 'n baie ernstige vermoede is dat jy 'n sekere klas ouwe, misdaad of misdrijf bepleeg het, dan kan die polisie jou oën ook in hegtenis neem. So as iemand buite jou huis staan, hulle het nog tegnies niks gedoen nie, maar hulle het 'n geweer by hulle, dit is baie duidelik dat iets gaan gebeur wat moontlik iemand se lewe kan bedreig. Daai geval kan die polisie sonder 'n lasbrief optree. Mm. Ek het nou al omdat ons so vroeg werk, ehm um, weet dan kom jy nou hier af by die Bekende Straat in Pretoria vir die Kaap en daarse mens in Durban, die Linwoodweg en die polisie sal nou en dan net jou aftrek. Wat ek verstaan, dat daai die keiers, van die studente keier is baie mense daar tyd van die oggend wanneer ja. ons werk toe kom gaan slaap hier 'n bietjie gedrink. Ehm um, maar as ek net net loop op die straat ja. met geen wapen net soos ek nou like, boom, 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 hier lyk, poem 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 hier afmol toe, kan die polisie my stop en sê ons wil jou net graag ondersoek niso 'n era lasbrief nie. Brief, nie nee. Dan mag hulle nie. Nee, so jy sal sien as die polisie staan en daar byvoorbeeld by, by tolhekke mm. wat hulle mense stop en deursoek, sal daar 'n breedvoerige lasbrief wees wat sê binne hierdie en hierdie tyd kan jy mense stop en jy kan XY en Z doen. Ja, en eintlik tegnies sal dit nie aanraai nie. Dit is nie nodig om 'n polisie kwaad te maak in die situasie nie, maar tegnies het jy die reg na as privaatpersoon om te, sien, om te sê Ek wil graag asseblief jou lasbrief sien. So as 'n polisieman by jou deur kom klop en sê ek wil inkom, is dit in jou reg om te sê ek wil jou lasbrief en jou identifikasie sien. Maar as jy in jou motor nou is, geld dieselfde, want behalwe as jy nou so bestuur is so en dit logies moet jy ou lyk like dronk. Ja. Maar sê nou maar ek ry nou mooi. Ja. Want hulle sal net flikker want dit is net al kom jy uit Sunny Side uit, so hulle betwyfel dadelik waar was jy? Al bly ek daar. Maar jy verstaan. So, ehm ja. um, kan hy my dan nog steeds stop net vir 'n roetine ondersoek, net om uit te vind Hulle sal bemagtig moet sê hee, hierdie tyd van die oggend. Ja, hulle sal bemagtiging moet hê om te sê ek het die reg om jou te ondersoek. Ja. Miskien dalk op house self en moet maar dalk net uh, ander aanslag. Um, ek as lid van die publiek, is dit waar of is dit 'n mite dat as ek hierdie reg goed ken, dat ek iemand in hegtenis mag neem? Dit dit is, jy kan tegnies as jy sien iemand besig om iemand anders aan te rand, kan jy die persoon bees die mooi Engelse woord restrain en jy kan nie persoon daarna die polisie toe vat en jy kan sê am die amerikaners het 'n baie oulike woord wat mense in flieks sien hmm. citizens in arrest yes. maar dit is baie beperkte omstandighede dit hmm. is gewoonlik maar wanneer daar geweld misdaat is hmm. so dis kan ek is skok stok gebruik in daai situasie <laughs> ek sal it. dit nie aanraai nie sê <laughs> <laughs> so, wat het jy nou net gesê <laughs> Nee, vir geweerkies. Hy geweerkies, hy ander geweerkies, of wie nou ook om te kom hier. Ons gaan nou verder gesels. So, jy kan geskakel bly op die Groot Ontbyt vir jou nuus weer en verkeer. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor strafreg in Suid-Afrika met Petronel Kreer, kandidaat prokureur van Hewent and Hewent. Petronel, wat staan my nou te doen as ek of wanneer ek dan nou in hegtenis geneem word? Jong, as jy word gefrëër geneem het, die eerste ding wat jy doen is jy skakel jou prokureur. Mm. En maak seker dat jy kry dan die polisie lid wat jou in hegtenis geneem het se rang, die persoon se van, naam ook indien moontlik, diestasie waar die persoon jou heen gaan vat en dan gaan jy en jy bly stil en jy sit rustig en jy wag vir jou regsverteenwoordiger om te kom. Hmm. En iets wat ek tog net weer wil noem van vroeër, die nit om 'n 'n goeie prokureur te of professionele prokureur te is, in baie gevalle wat mense in hektenes gaan neem gaan word, gaan dit vir klein oortredings wees. So dat jy dalk te vana gery of jongalet, jy dalk skof betjie en hulle dink wat is noukse poeier is hierdie. En in daai geval 'n goeie prokureur gaan weet om met die polisie beampte te gaan praat en iets genoem polisie borgtog vir jou te kry. Hmm. So jou prokureur kan nou aankom en binne 20 minute kan jy al klaar weer I het dronk uit wees en op pad huis toe. Terwyl jy nie dit het nie, sit jy moontlik in 'n situasie wat jou op 'n Vrydag aand in hegtenes geneem gaan word omdat jy 'n halwe glasie wyn te veel gedrink het en Maandagoggend kom jy eers uit die selle uit. Ja, wat ek dink, mense se onmiddellike reaksies is soms min bietjie te stres en jy kan nie behoorlik kop hou nie. So daarom is dit nodig dan om dan nou met behulp van die prokureurkop te hou nê. Ek meen absoluut. Natuurlik as die polisiëhouer 'n redelike vraag vra, kom ons sê, jy het 'n inbraak. Waar is jy nou? Beantwoord daai vraag. Dit's mm. regtig wat is jou naam? Jy het te plig om jouself te identifiseer vir 'n polisiëbeampte. Maar as jy wonder enigins of jy iets moet sê, moenie. Mm. Mense se eerste instink is 'n stresreaksie. Ek was self al deur die polisië in die aand afgetrek en dan nou wil mens help. Mens wil net verduidelik en mens wil net sê wat aangaan. Voor trusteesdage prokureur gaan kom, daar was nog geen saak wat regtig suksesvol was op iemand wat niks vir die polisie gesê het nie. Mm. So wees net rustig. En hoe lank na 'n hegtenisname moet 'n persoon voor die hof gebring word? So die grondwet sê 48 uur, mm. maar dan is daar so mooi tweede sterkie wat bykom wat sê as die 48 uur verstrak buite normale besigheidsure, so 8 tot 12:30 Maandag tot Vrydag, dan moet jy so gou as moontlik wanneer dit die volgende besigheidsdag is, voor 'n landdros of 'n regter gebring word. So mm. dis hoe kom jy die die worst case scenario is dat jy op 'n Vrydag aand in hegtennis geneem kan word, want dan sit jy die hele naweek in die selle. Mm. So dit is as dit nie gebeur nie, as jy nie binne 48 uur voor 'n landdros of 'n regter gebring word nie, dan kan jy prokureer wat dalk vroeg genoeg met 'n HB skorp bespring en dan moet jy onmiddellik vrygelaat word. En wat van die mense wat dalk nie 'n prokureur kan bekostig nie? Wat moet so 'n persoon doen? So die grondwet maak ook voorsiening dat so 'n persoon deur die staat regsverteenwoordiging voorsien word. Hmm. Na nou die bewoording van die grondwet is baie spesifiek dit sê nie jy het noodwendig die reg nie. Dit sê wanneer dit in die belang van geregtigheid is dat jy regsverteenwoordiging het maar ek kan nie aan 'n enkele situasie dink wat jy in daai situasie sal wees wat jy moontlik strafregtelike aksie uh, in die gesig staar wat dit nie in die belang van die reg sou wees dat jy wel 'n uh, regsverteenwoordiger kry nie. So dis iets wat jy jou legal uit sien, um, 'n 'n magistraatshof byvoorbeeld is daar 'n 'n kamertjie waar die legal uit persone daar sit wat jy hulle kan nader en wat hulle jou dan gaan bystaan. 'n um, Daar is 'n Dit is 'n myte en ook 'n element van waarheid oor die kwaliteit van hierdie regsverteenwoordiging. En daar's baie fantastiese mense wat ek ken wat wel vir legal uitwerk en vir nie-regeringsorganisasies wat hulp bied vir sulke persone. Mm. Maar die realiteit is, ongelukkig, daar so min mense wat regsverteenwoordiging kan bekostig dat hulle werkslading dalk van so aard is dat jy nie noodwendig die aandag gaan kry, sou so jy jou eie privaat prokureur mm. mm. hê. Hier's 'n vraag wat Kaal vra. Kan die polisie jou arresteer op hoër sê? Nee. nee so die polisie kan nie. Nee. Ek jy kan hoër sê is nie eers iets wat hulle in die die hofbank kan gebruik teen jou nie. So nee, ehm um, die polisie kan jou soos ek sê slegs arresteer gebaseer op 'n 'n warrant of arrest, 'n lasbrief, mm. ekskuus tog, en daai lasbrief sal voor 'n regter gebring moet word en daar sal baie redelike gronde moet wees hoekom daai lasbrief uitgereik mm. gaan word of as dit baie duidelik in die situasie is dat jy besig is om 'n misdaad te pleeg of dat dit lyk like of jy iemand bedrieg Peterina, miskien met 'n mens net vinnig sê, dit is belangrik om op hoogte te bly van wat presies die prosedure behels, maar ook ek weet Hendrik vroeër verwys na wat presies die strafreg behels, nê. Nee, 'n ja. Mens moet weet en op hoogte bly daarvan. Stem jy saam daarmee? Ek ek het doen inderdaad. Want weet jy, die wet sê die polisie moet die oomblik as jy jou kry vir jou artikel 33 van die grondwet basies net so uitlees en dit sit vir jou al jou regte in. Nou ek weer my reaksie op dit is tweeledig. Eerstens as jy in daai situasie is, jy nie en enigter verstaan nie. So selfs al doen die polisie wat hulle moet, gaan jy nie noodwendig die Engels verstaan of mooi weet in die oomblik wat al die terme beteken nie. So dis belangrik vir jou om in 'n rustige oomblik te gaan en net te weet mm. as die polisie jou arresteer, jy het die reg om stil te bly. Jy het die reg nie om jouself te inkrimineer nie. Mm. Jy het die reg om te hoor wat jy jou woorde en wat jou erkennings sal beteken in 'n hofsaak. Dit so, mm. kan beteken dat jy moontlik skuldig bevind word vir die misdaad. Jy het 'n reg om binne 48 uur voor 'n regter of 'n landdros te verskyn en te hoor hoekom jy gearresteer is. Mm. Jy het die reg om terwyl jy in die sorg van die polisie en in hegtenis is, om kos, basiese mediese voorsiening, um in menswaardig hanteer te word. Mm. So daai is belangrik en jy moet weet jy kan aandring maak daarop en dan natuurlik ek dink die belangrikste reg. As jy die reg dat jou next of kin, so as jy 'n kind as jy mm. ouers het en alle tye toegang tot jou, jou ja. gade, jou sibbe, jy kan presies. Daai is 'n belangrike ding weerhou nie. Weer nie. Ja. Ja. Absoluut. Ja. Ons ons gaan gaan met... ons sê ongelukkig gedaan, ah, daar in hierdie rede. Daai was 'n van... so belangrike punt, ons moet daaroor. Nou <laughs> ja. Baie dankie, ons sê baie dankie vir Pieter en Helpcreer kandidaat prokureur van Hewent & Hewents.